Ik wil onmiddellijk met die woord begin. En ek het, ek denk is weer een eenvoudige woord. Voor mij weer gevoel soos een sonnaskool les. Als hier en daar gedeeltes wat voor mij kostbaar is, maar ik weet niet hoe kom die Heere dit op mijn hart gelee om vandaag hierdie woord met u te deel nie. Maar ik denk, het is baie goed wat jij ken. Maar het is goed wat jij weer moet hoor. Amen. Ai, is jullie een beetje moegies? Wil jullie een beetje slapies? Ik ga voor jou warm preek vandaag, ik ga niet slapie. Ik ga voor jou kom staan als je slaap. Prijs die Heere. Heere, kom in diepe afhankelijkheid. Kom ik naar u, Heere. En vraag u dat u mijn lippen zal zien. Mijn gedachten zal zien, Heere. Terwijl ons u so nodig het, Heere. Ons het nodig om vandaag achter te slaan op hierdie specifieke woord. Het is reden hoekom ek hierdie woord voor moest bereiden, Heere. Daar is een reden daarvoor. En ik weet wat hierdie woord voor mij betekent. Het hierdie week. En Vader, dat die impact wat hierdie woord gehad het hierdie week op mij, dat het op elke liewe een so'n impact sal hê. Salvele, Heer. Maak ons oor oop, Heer. Ek kom nou en ek neem elke gedachte gevangen in die naam van die Heer. Dat ons gedachten niet sal ronddwaal nie, maar dat ons werkelijk sal afslaan op hierdie woord. Is mijn gebed in Jesus naam. Amen, amen en amen. Tussen 1900 en 1929 was professor Dick Wilson een docent bij het theologische seminarium of kweekschool geweest. En hij vroeg vir een van zijn studenten om in zijn gemeente te komen bedienen. En hierdie student zei, hij was nog nooit in zijn leven zo op zijn zinnen geweest om te preek soos daar die dag om voor zijn professor te moest preek nie. En hierdie man preek en hij sê sy hande is nat gesweet, koue sweet slaan op zijn voorkop uit. En na die tijd, toe hy klaar bedien het, kom die professor bij hom. En die professor sê vir hierdie jong student, hierdie jong bedienaar van Godse woord, sê hy vir hom, ek het nodig om net een keer na my studenten te luister, om te weet, is hierdie student a big godder of a little godder? A little godder of a big godder? En dit sal vir my sê of hierdie student een groot bediening gaan hê of een klein bediening gaan hê. En gelukkig vir hierdie student was, wat so op sy sinne weer was, was professor Dick Wilson sy reaksie gewees, ek kan sien, jy is a big godder. En hier is een vraag, wat ek u wil vraag vandag. Is jy a big godder of a little godder? Clemens, wat bedoel jy? Wel, hier is een andere manier om die vraag te vragen. Hoe groot is jou God? Hoe groot is jou God? Want hij is net zo groot soos wat jij om gaan toelaat om te wees. Hoor mooi, dis vir daardie rede dat Jezus soveel malen in Godse woord sê, laat het vir jou wees volgens jou geloof. Hoe groot is God vir jou? Waarvoor vertrouw jij God? Want hij gaat net doen wat jij hem toelaat om te doen. Die geloof wat jij het is, als jij wil net op die broodlijn leven, laat het vir jou wees volgens jouw geloof. Maar als jij zegt, ik vertrouw God voor een oorvloed, zodat ik een zin kan wees voor anderen, en ik zelf die hoef te lenen, maar ik een ander zal lenen, laat het vir jou wees volgens jouw geloof. Wil jij die bezigheid wat je heet, maar wil jij stagneren en net blij zo groot als wat die nou is, laat het wees voor jou volgens jouw geloof. Wil jij uitbreek uit jou nate uit en sê, ek gaan die grootste bezigheid in ons omgeving, laat het vir jou wees volgens jou geloof. Hoe groot is jou God? Ah, Heere, help my. Onthou
onthul die manier hoe jy bid. Onthul die manier waarop jy jou finansies hanteer. Onthul die manier hoe jy druk hanteer. Vir die waarheid staan en aanbid, hoe groot is jou God. Want het is makkelijk om te singen, how great is our God. Het is makkelijk om te sê, oeh, die God dat ons aanbid is so groot. Maar wijs dit in jou leven, wijs dit in jou optreden, wijs dit in jou gedrag, wijs dit in jou besluite wat jy neem. Is die gedagtes wat jy het van God, bezig om God te verheerlik of is het bezig om God te bedroef? Is die gebede wat jy bezig is om te bid, bezig om God te beledig, of is het een seën vir God? Jy sien wat in jou gedagtes opkom, wanneer jy denk aan God, gaan of jou leven beperk, of jou leven maximeer. Is jy saam met my? Jylle luister diep vanmorgen. En ek sien dit, my eie lewe ook, terwyl ek kyk na ander, is asof mense hoe ouer hulle word, hoe kleiner word God vir hulle. Waar die teenoorgestelde eindelijk bezig is, of die teenoorgestelde moet eerder gebeur, want every day with Jesus is sweeter than the day before. En hoe meer ons transformeer, hoe ouder ons word, hoe meer leer ons omtrent God, hoe meer sien ons sy karakter, hoe meer ontdek ons om in sy persoon, en hoe meer sien ons wat hy eindelijk kan doen, en is ons bezig en veronderstel om daar volgens te verander. Hoe langer ons met God te doen het, hoe meer met God in ons gedagtes groei, hoe meer het ons nodig, hoor mooi, en ek wil dit sê vandag, want het is die doel van hierdie woord vandag, hoe meer het ons nodig om die grenslyne in ons kop te verskuif, hoe meer het ons nodig om die grenslyne wat in ons gedagtes is oor God te strek. Want of ons hou daarvan of nie, baie van ons druk God in 'n vierhoekie boksie in ons kop. En ons sê vir die Here, Here, net in hierdie verwysingsraamwerk moet u opereer in my lewe. Dis net in hierdie area waar u moet opereer, Here. Maar meer as dit, moet nie daar gaan nie. As jy besig om God te beperk, maar luister, maar ek wil God vertrou met hierdie woord, dis 'n eenvoudige woord, maar ek wil God vertrou dat hierdie grenslyne in jou kop gaan skuif vandag, dat jy gaan besef, niks is onmoontlik vir God nie. As jy geloof kan hê in 'n groot God, kan hy vir jou die groot dinge in hierdie lewe doen, kan hy vir jou die bonatuurlike doen, kan hy vir jou die onmoontlike doen, in die naam van die Here. Is daar 'n paar mense wat sê, ek is gereed om my grenslyne te skuif, ek is gereed om God roekeloos te vertrou. Ek is gereed om God te vertrou vir die bonatuurlike. Wat die oog nie gesien het nie, wat die oor nie gehoor het nie, wat by die hart van 'n mens nog nie opgekom het nie, het God vir jou voorberei. Gaan jou om beperk. Laat het vir jou wees volgens jou geloof. Ek weier om God te beperk. Te veel christene het min geloof in 'n klein God, terwyl ons eintlik groot geloof moet hê in 'n groot God. Hoe groot is jou God? En Dawid kom en hy gee vir ons 'n volledige beskrywing van die grootheid van God. Jy moet net by my bly. Psalm 139. Leer my iets omtrent die alwetendheid en alomteenwoordigheid van hierdie onbeperkte, bonatuurlike, onbeskryflike God. Jy moet verstaan, familie, dat plus minus ongeveer 8 biljoen mense is tans in die wêreld. En die eerste ding wat jy moet weet van God is, hierdie God wat alles ken, hy weet alles van alles en allemaal van allemaal 24 uur, 7 dae een week. 8 biljoen mense ken hy. En jy is deel van daardie 8 biljoen. Hy weet alles, hy ken alles.
Kijk, ons ken ons nou allemaal daar die persoon wat alles weet. Daar een wat de antwoord het vir alles. Om net later achter te komen, eindelijk weet hy of sy nie eindelijk rarig alles nie. Maar ek is hier vandag om vir u te sê, familie, God gee nie voor om alles te ken en te weet nie. Hy is die weet dit alles God. God gee nie voor nie, hy ken alles van allemaal, elke persoon op hierdie aarde. Maar een skrif kom by my op en ek moet het lees voordat ons by Psalm 139 kom. In Johannes 3 vers 20 sê, whenever our hearts make us feel guilty and remind us of our failures, we know that God is much greater and more merciful than our conscience. And he knows everything there is to know about us. Ek is hier vandag om vir iemand te sê, he knows everything there is to know about you. En hier is die ding, Godse kennis is nie net intellectueel nie, maar dit is persoonlik. Want hier is die ding, ek weet van Sia Kolisi, maar ken hom nie. Ek weet van ons president, en ek verstaan, ek mag nie meer sy naam noem nie. Want hulle check ons, blijkbaar. Ek weet van ons president, maar ek ken hom nie. Ek weet van soveel ander mense. Bill Gates, Elon Musk, noem hulle name, al die invloedrykes. Ons weet van hulle, maar ons ken hulle nie. En ek is hier vandag om vir jou te sê, my boetie, my sissie, God weet nie net van jou nie, maar hy ken jou. Dat is een groot verskil. Oei, jet. Ek sê, God weet nie net van jou nie, hy ken jou. Kom, ek sê vir u iets omtrent hierdie alwetende God. God ken jou beter as wat jy jouself ken. Kom ons begin, Psalm 139 vers 1, begin met die woorde, dan sê hy, Here, u deurgrond en u ken my. Daai woordjie deurgrond beteken om deur te steek of om te grou. Dit beteken jy kan absoluut niks vir God wegsteek nie. God kyk reg deur jou. God kyk reg deur jou. God het ekstrale visie. Wat reg deur die hardste hart kan kyk. Luister, dit gaan verder. God het mikroskopiese visie. Wat kan afkyk tot in die innerlijke kern van ons siel en gees om te weet wat is ons motiewe. Wat jy sien, wie weet waarvan ek praat, partykeer kan my woorde nie verduidelik wat hier binne aangaan nie. Is daar enige iemand soos Clemens? My vrou sê, jy moet met my praat, en sê ek weet nie wat om te sê nie. Kom maar, wie weet, is al enige iemand, is ek alleen. Sê net vir my wat hier binne aangaan, ek weet nie. Maar God weet. Want wat hier uitkom, stem nie altyd oor die ene, wanneer ek klaar het gepraat, sê ek, Here, nee, maar dis nie hoe ek voel nie. Is dit, wie? Maar God sê, ek ken jou in die diepte van jou siel. Ek ken jou motiewe. Jy het dit verwronge en gebroken by jou mond uitgekom en allemaal oordeel jou oor wat jy gesê het, maar ek het eindelijk die bedoeling in jou hart het ek al klaar gesien. Rabot harambose. Wow, dit is een groot God wat ons aanbid. Ek is hier vandag om vir iemand te sê, hou op. Ons hart op jouself te wees. God sê, ek ken jou. Hy het mikroskopiese visie. Hy het ekstrale visie. Halleluja. Hy kan verby jou voorgee kyk. Hy kan verby jou masker wat jy op het kan kyk. Hy glimlag. Wat jy opsit, maar eindelijk in jou hart is jy in stukke gebreek. Hy kan sien waar jy skoon is. Hy kan sien waar jy vuil is. Hy weet wanneer jy reg is. Hy weet wanneer jy verkeerd is. Hy weet of jy goed is en of jy sleg is. Hy weet wat jy bedoel het en wat jy nie bedoel het nie. Al het het verwrong en skeef by jou mond uitgekom. Gepraat daarvan. Nou kom
David in vers 2 en hy sê, nie net ken God my binnenkant nie, maar wat sê vers 2? Hy ken van ver my gedagtes. God kan sien wat in jou gedagtes aangaan, asof dit op een groot LED screen uitgesaai word. God kan jou gedagtes lees, soos wat een mens een WhatsApp lees, een SMS lees of een e-post lees. Hier is die ding, volgens hierdie skrif, u verstaan van ver my gedagtes. God weet nie net wat jy op hierdie oomblik dink nie, maar God weet wat jy gaan dink nog voor jy dit gedink het. Van ver ken my gedagtes, dis hoe God jou ken. Nog voor jy dit dink, weet hy wat jy gaan dink. Van ver ken jy my gedagtes. Halleluja, jy kan niks vir God wegsteek nie. Jy kan vir jou vrou goed wegsteek. Jy kan vir jou man goed wegsteek. Jy kan vir jou vriende en jou collega's jou diepste geheime wegsteek. Maar God weet alles. Jy moet weet, jy kan maar doen wat jy wil. Pas op wat jy doen, maar hy selfoon, wanneer jy alleen is. Pas op wanneer jy in 'n donker vertrek sit en in die nacht. En jy is besig om op die internet te wees. Of met jou laptop, pas op. God sê, ek ken, ek weet alles. Ek sien jou, ek sien jou sit, ek sien jou opstaan. God weet waarmee is jy besig. God sê, ek weet hoe laat het jy gaan slaap gisteraand. Ek weet hoe laat het jy wakker geword vanmorgen. En terwyl jy wakker is, weet ek wat, waar en wanneer jy alles doen. Moet nooit denk, jy kan vir God wegkruip. Kyk, ons allemaal was ons nog maar stout toe ons jonger was. En ek praat van mooi stout. Praat nie van die stout van vandagse kinders nie. En tieners nie. Ons het ook katte kwaad aangevang. Maar weet wat, my pa, my ma het altyd vir my gesê, klem ons onthou, waar ons jou nie kan sien, nie kan God jou sien. En die Heere weet, dit het gewerk. Nee, kyk jy, as jy nou wonder, en jou vriende sê, kom ons gaan doen, dan denk ek, ma en pa kan my nie sien nie, maar die Heere kan my sien. Nee, ek weet die manne, of ons hierdie ding moet aanpak nie. Nou wil ek nie te heilig wees daar voor hulle nie, en dan sê ek, maar hoe gaan julle nou maar? Luister, verstaan my mooie familie, jy is nooit buiten die sig van God nie. Hy is El Rohi, die God wat jou raak sien. Hy kan jou sien, het maak die saak waar jy is nie. God kan jou sien. En hy kyk jy net in jou siel in nie, hy sien nie net wat in jou gedagtes aangaan nie, maar hy weet tot wat jy sê. Psalm 139 vers 4, want daar is nog geen woord op my tong nie, of u Heere ken dit geheel en al. Hoe groot is ons God, dat hy selfs voor jy spreek, weet wat uit jou mond uit gaan kom. God weet nie net wat jy sê nie, maar hy weet wat jy gaan sê nog voordat jy dit gesê het. Is jy nog saam met my? Ja, dit is een sonderskoolles. Ons gaan nou swaai. Lyk dit of jy opgewonde is om het te hoor. Maar dan kom vers 5 en 6, dan kom David en hy sê, u sluit my in van achter en van voor, en u lê u hand op my, halleluja. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my te hoog. Ek kan daar nie by nie. Wat David hier sê, Godse gedagtes blaas my weg. Ek is so bly vir emojis. Op WhatsApps en so aan. Al die regterbrein mense soos ek en die kreatiewe mense sê, moet asseblief nie vir my woorde gee nie. Gee my net 'n emoji, dit is net makliker om te verstaan. En dan reageer ek met 'n emoji, dan dink almal ek is ongeskik. Ek is ongeskik. Nee man, jy moet die mooi sinnetjie skryf. Nee man, dit moes net makliker man. En daar is 'n emoji wat David hier gebruik, die emoji van hierdie gesiggie, wat sy gedagtes oopblaas,
En dis wat David sê, ek is weggeblaas. My gedagtes is te vlak om te om hierdie ding te snap hoe God my ken. God ken my van my noord, van die noord, van noord na suid, van oos na wes, van binnen na buiten. En raai wat? Nog steeds is hy lief vir my. Wat sê hy? U sluit my in van achter en van voor en u lee u hand op my. Dis een metafoor hier van die bloed van Jezus. Van die bloed van Jezus maak ons toe. Halleluja. En is asof die Heere al ons misvatte, al ons verkeerde gedagtes wat jy so dink. Kan jy dink, as ons daar met TV-skerm op ons voorhoofde gehad het, dat alles wat jy dink kom op daardie skerm, mense so heel anders na jou gekyk het. Want hoor gou gou baie mooi, ek kan dalk in my gedrag en my optrede jou dalk so bietjie beïndruk en jy dink ag, jy's oulik ou klem hier, maar as jy moet kyk wat hier aangaan, dan het ons almal maar hier goeders wat ons mee moet uitwerke en 'n paar goed hier wat ons mee moet oorlog voer. Is jy saam met my? Wat sê Jesus? Wanneer jy kyk na 'n vrou en haar begeerte, het lag gesondig. Hoe sal ons lyk? Wanneer alles wat ons dink moet gebeeldsend word en dit wys in ons gedrag, dit sal bitter moeilik wees. Maar wat sê God hier, wat sê David, onder die inspraak van die Heilige Gees, sy hand is oor my, God maak my toe, hy sien my misvatte, hy sien my verkeerde gedagtes, my worsteling in my kop, maar hy maak my toe, halleluja, so dat ek regverdig is, so dat ek voor hom kan staan, dis wat die bloed van Jezus doen, die bloed van Jezus maak ons toe, sy hand maak ons toe, daar waar ons misvatte, maak hy ons toe, so dat ons geregverdig, so dat ons recht gepositioneer voor God kan staan, onder sy krachtige hand met autoriteite, en ons misvatte, come on, ek is nie hier om vandag vir jou te sê, hierdie ookie is perfect nie. En ek beloof jou, jy mag so dink, maar ek is hier vandag om jou te sê, jy is hier perfect nie. Want God het net nodig om in jou gedagtes in te kyk, en die hel is los. Nou preek, oké, Clemens, het jy dit gehoor? Amen. Sê amen, Clemens. God ken jy. As ons in hom glo, sy hand is oor ons, hy maak ons toe, Ramasirekandara, that's mercy, dis genade, dat hy ons toe maak, en in een verhouding met ons kan staan, alhoewel ons siek is in ons koppe. En dank die Heere, God het nooit iewerste, waar hy hoef heen te gaan nie. Kan jy dink in wat se chaos sou ons wees, as God vir die hemel moet sê, hoor jy ouwens, ek gaan gou so bietjie op 'n toer, ek gaan julle gou bietjie verlaat, ek gaan gou daar nou klem mee julle toe in die Kaap, ek gaan net gou bietjie soen toe gaan, julle moet maar alles mooi hier dop hou en aan die gang hou, ek gaan net gou daar draai maak in Kaapstad, en dan gaan ek sommer die vliegtuig vat, sommer gou bietjie Amerika toe, net kyk hoe lekker dinge daar, en dan Nieu-Seeland toe, en dan Europa toe, so gee my net so 'n oomblikie, ek gaan net so bietjie op 'n toer gaan. Luister, waar ook al enige plek is, daar is God. Ek het ook al, soos baie van u, ook al in 'n vliegtuig gesit. Vlieg na 'n ander land toe, 14 ure, 16 ure. Sit jy in daardie vliegtuig. Nou hoeveel maal het ek al in 'n vliegtuig gesit, dan kyk ek by die vliegtuig se venster uit. Dan sit jy iewers in die middel van die oseaan. Kyk ek, as jy afkyk is dit blou, as jy bo kyk is dit blou. Jy weet nie wat is see, wat is lig nie, alles is net blou. In die middel van die oseaan. Iewerste, ek weet nie waar nie, iewers. Dan begin ek met God praat. En weet wat nie. En in die volgende oomblik voel ek, hy is daar. En daar die vliegtuig saam met my. Hoeveel maal het ek goddelike tye, sonder om klip hard te skree en te sing en te halleluja. Maar hier my binnenkant voel ek, hier is roering. En ek praat met God. En ek weet, hy is daar binnen naar die vliegtuig. Hier iewerste tussen nergens en ergens. Hier is God besig om met jou klemmie te werken. En ek het 'n ondervinding met my God. Halleluja. En soveel jare terug, toe ek en my vrou, het ons geskubaduik. Kom ek onder in die see. Dan kyk ek
naar die natuur onder die water. Kijk ik naar die see, die visleven, koraalriffe, al die pracht en die praal onder die see. Dan praat ik met mijn God wie, dan raak ik bewust onder daar die water van God almachtigse teenwoordigheid. Dan besef ik, hy selfs hier onder in die see, hier is hy saam met my, en ek ervaar hom, ek beleef hom. Kom, ek vertel vir jy nog iets. Buzz Aldrin, land saam met Neil Armstrong, 20 juli 1969, met Apollo 11 op die maan, en die oomblik is te groot. Toe hulle land, toe sê hulle, ons gaan nie die deure oopmaak, dat hulle op die maan kan begin stap nie. Hier is te veel werk, te veel navorsing, te veel mense. Ek is nie seker, tussen 400 tot 600, ek kan nou nie onthou wat het ek gelees nie. Mense was betrokke met die hele project. Die oomblik is te groot, ons kan nie net uitstorm uit Apollo 11 om op die maan te stap nie. En hulle gee vir Neil Armstrong en vir Buzz Aldrin, gee hulle een oomblik van net stil word. En hulle kon dan, daar kon hulle iets gedoen het, wat ook hulle wou doen. En Buzz gaan en hy vra speciale toestemming. Dit was een hele protocol wat gevolg moes word. En Buzz gaan en hy vraag vir hulle, ek wil asseblief my nagmaal broodjie en my nagmaal wyn saamvat. Dit was een hele story, baie mense was gekant daarteen. Maar hy besluit, in daardie oomblik van stilte, voor hierdie magtige groot gebeurtenis, wil hy nagmaal gebruik. En hy gaan in daardie oomblik van stilte, hy sê, ou Neil Armstrong het om net so gekyk en gewonder, wat maak jy nou? En Buzz vee hem af aan Neil Armstrong se opinie. En Buzz vat 'n broodjie en hy sê, dit is sy lichaam, wat vir my gebreek is. Hy vat die nagmaal wyn en hy sê, dit is sy bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat al my sondes weggewas het. En ek kon het nie raak lees op die internet nie, maar ek wens, ek kan nou onderhoud met Bas sê, en vir hom vra, Bas sê net vir my, wat het jy gevoel, toe jy nagmaal op die maan gebruik het, kon ek verseker wees, in my hart voel ek, hy het gesê, ek het God geervaar, selfs op die maan, kerk van die Here, daar is die jou plek in die heelal, waar jy kan wees, waar jy kan weghardloop vir God, en buiten sy sig is nie, hy weet van jou, hy ken jou, hy weet waar jy is, sy oe is op jou, hy ken jou. En selfs die dood kan jou nie skuif, van sy teenwoordigheid nie. David kom in vers 8 en sê, klim ek op in die hemel, u is daar, maak ek die dood uit my bed, kyk, u is daar. En ek is jammer om vir jou te sê, tot en met die Here vertoef om te kom, en die Here nog nie gekom het nie, het ek in u een verval datum. Waar jy gaan sê, goodbye world, goodbye. En wat een blye dag. Paulus sê, vir my is die lewe Christus, en die sterwe een wins. Ek verlang eerder om my Christus te wees, maar om julle ontwil, is ek nog hier. Maar julle moet weet, my hart lê om by Christus te wees. Ons allemaal het 'n verval datum. Maar selfs dan, sê David, wanneer ons dier die doderik gaan, en dan is hy daar, om ons uit die aarde uit te lei, die hemelpoorte binnen, halleluja, die dood kan ons nie skei, o, van sy teenwoordigheid nie, hy selfs daar, al gaan ek dier het dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my Here, God is selfs daar, wanneer dan van die dood intree, o, halleluja, prys sy wonderlike naam, is daar mense wat met die Here bykie wil loof. Amen. Daar is ou koorkie wat ons altyd sing, wie sal my skei van die liefde van Christus, is woord. Verdrukking, benauwdheid of swaar, al die dinge, en al die dinge is ons meer as oorwinnaars, geen dood of lewe sal my kan skei van die liefde, sal my kan skei van Godse teenwoordigheid nie, halleluja. Selfs duisternis kan jou nie wegneem van Godse teenwoordigheid nie. En hier praat David absoluut van daardie kere, wanneer jy in een situasie is, en soveel van julle, en ek kom na my toe, en ek weet baie van julle, kom praat met my voor die diens, en of wat ook al, en ek hoor van goed wat gebeur het, en die barems
mensies hierdie week, wat ek van weet, wat soveel uitdagings het, en hulle is vastgevang in duisternis, hulle is vastgevang in donkerte, hulle is vastgevang in een of andere helse storm. Maar dan komt David en hy sê in vers 11 en 12, mag toch net die duisternis my oorval en die lignag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir u nie donker nie, en die nag gee lig soos die dag, die duisternis is soos die lig. God, hoor my, het u net ekstrale visie om reg deur jou te kyk nie, hy het u net microscopiese visie om tot reg diep onder in jou hart in te kyk nie, maar God het infrarooi visie. O, oh, sy oog van lig kan die duisternis deurdring, kan hy storm wat so nag is om jou deurdring. O, oh, en wanneer jy hopeloos voel, moet jy weet, God kan jou nog steeds sien. Ek is hier vandag om vir iemand te sê, ek weet nie hoe nag is jou nag nie, ek weet nie hoe lyk jou storm wat jy in is op hierdie oomblikke nie, maar God sê, ek gee nie om hoe donker het is nie, maar ek kan jou sien. Halleluja! So wat beteken het God? Kom ek sê dit eerder so, jy kan God nooit achterlaat nie. Want God laat jou nooit achter nie. Halleluja. En jy voel dalk eensaam op hierdie oomblik. En het voel vir jou, man Clemens, ja, ek hoor alles wat jy sê, maar die storm wat ek nou in is en hierdie goed wat ek op hierdie oomblik deurgaan, dit voel vir my, ek is alleen, maar oral waar jy gaan, moet jy weet, God is reg achter jou, om jou te motiveer, hy is reg langs jou, om jou te bemoedig, sy rydende rechterhand is in jou, en hy is voor jou, om jou die richting aan te wees, om jou te lei, God is achter jou, langs jou, voor jou, jy kan nie om van hom ontsla raak nie, hy is saam met jou, hy is met jou, hy gaan saam met jou deur die storm, hy gaan saam met jou deur die strijde, ga vraag vir Sadrach, Mesach en Abednego, ga vraag vir Daniel, God was daar, God het hulle nie gelos nie, God sien jou in jou donkerte, God sien wat hierdie gaan op hierdie oomblikke, hy sal jou nie begewe nie, en hy sal jou nie verlaat nie. Dat is een mooie Engelse woord, ons sing het baie maal, omnipotent, Holy Spirit, thou art welcome in this place, omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place, wat beteken omnipotent, in Latijn beteken alles, potens in Latijn beteken krachtig, met andere woorden, omnipotent beteken in alles krachtig, ek is hier vandag om vir jou te sê, in alles, en ek weet nie wat is jou alles nie, maar ek weet wat die boerkie alles beteken, en in alles, is God krachtig. God kan enige iets doen. Maar kom ek sê nog iets. God kan enige iets doen wat nie sy woord en karakter weerspreek nie. Met ander woorde, daar is sekere goed wat God nie kan doen nie. Nommer 1, God kan nie lieg nie. God kan nie sterf nie. God kan nie verkeerd optree nie. God maak nie foute nie. God is nooit bekommerd nie. God is nie bekommerd oor wat op die oomblik in Israel aan die gang is nie. Sy hande is nie nat gesweet nie. Hy het nie koue sweet op sy voorkop nie. Hy is nie benoud op sy troon en sê, wat gaan ek doen met Israel nie? Hy is God. Hy is nie benoud nie, hy kan hom nie kwel nie, hy is God. Wat kan God nie doen nie? Wel, kom ek sê vir jou, hy gaan nie vir jou sê, jy mag selfmoord pleeg nie. Hoor jy wat ek sê? Ek voel, ek weet nie hoekom ek het nou sê nie. Hy gaan nie vir jou sê, jy is 'n mislukking nie. Hy gaan nie vir jou sê, wanneer jy weggevoer word in jou welis, om jou vrou te los vir hy ander bokkie nie. Hy gaan nie. Hy is groot en almagtig, alomteenwoordig, maar daar is goed wat hy nie kan doen nie.
Maar kom ons draai, kom ek swaai en gaan ons klaar maak. Is jy nog saam met my? Ai, Here, help my. En onmiddellik doen David iets in Psalm 139 wat ons verras. Hy praat nie oor die sterre, die son, die maan en die heelal nie. Hy los selfs die natuurprag los hy. En wat doen hy? Verwys, bly by my, na die menslike liggaam. Verstaan mooi, David was nie 'n dokter nie. Hy het geen mediese opleiding gehad nie. Wat David ook nie gehad het nie, was YouTube en Google. Want vandag is ons 'n pyn het in die elleboog en Google ons, pyn in elleboog. Nee. Harteval, nee, maar dat kan nou, nee, wacht. Voor in tye waar in ons leven, voor ons dokter toe gaan, gaan ons eerst Google team. Dan kyk ons eerst wat sê Google. Dan prepare ons onszelf, ons berei onszelf voor vir die saak. Maar David het nie YouTube gehad of Google nie. Maar 3000 jaar terug, plus minus, kon hy sien die menslike lichaam is deur 'n groot God geskep. Hoor wat sê vers 13, vers 15, want u het my niere gevorm, my en my moeders skoot geweef, ek loof u, omdat ek so vreeslik wonderbaar is, hoor u, dit het niks met sy persoonlikheid en sy karakter uit te waai nie, hy het nie gedink, o, ek is so oulik nie, hy praat van die fysische lichaam van die mens, hy praat van sy fysische lichaam, hy sê, ek loof u, omdat ek so vreeslik wonderbaar is, wonderbaar is u werke, en my siel weet het al te goed, my gebeente was vir u nie verborgen, toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Jo. Hier is iets wat David nie geweet het nie, wat oom Google vir ons sê. Jou brein kan 100 biljoen feite stoor. Jou verstand kan 15.000 besluite per sekonde hanteer. Jou neus kan 10.000 verskillende reuke identifiseer. Hier is die punt. Die menslike lichaam is nie 'n evolutionêre ongeluk nie. O, Here, help my. Dit was nie 'n ontploffing. Toe staan 'n visie. Toe word die visie. 'N appie. En die appie word 'n babajan. En die babajan word toe, Here, help my, ek moet nie kwaad word nie. Luister hier so man, jy het, as jy dit glo, jy net 2 breinselle. En jy moet hoop, jy stamp nie jou kop nie, want dan gaan al 2 ook weg wees. Hoor jy wat ek sê? Here, wie weet nie, nou somme nou, jy waarskynlik na al die jare, die evolve, het nou somme opgehou. Want nou, hoekom word ons die nou korrelas nie? Of dinosaurs. Nou die hele evolve. En dis om opgehou. Ai, sies toch julle arme diebares. Ok, Here vergewe my. Luister hier. As jy glo nie evolusie kom, dat ek vir jou bid. Dis in die put van die hel het. God het jou geformeer. En jou moeder skoot. Jy is geskaap deur 'n almagtige God. En raai wat, David het ook nie geglo aan die evolusie nie. David kom in vers 13, vers 14, want u het my nier gevorm, my en my moeder skoot het u my geweef, ek loof u Here, omdat ek so vreeslik wonderbaar is u werke, God het jou geskape, God het jou gemaak, God het 'n plan met jou lewe, God het 'n doel met jou lewe, jy is nie 'n mislukking nie, jy is hier omdat God jou hier wil hê, gemaak, jy is nie 'n ongeluk, boom, hey, luister weer, die gedachte kom by my op nie, as ek daarom nou, kijk jy, ek is nie een mechanic nie, die Here weet, een motorwerktuigkundige nie, hoe, maar kijk jy, as ek daarom nou een engine vat nie, een motor engine, met al sy parte,
en ek vat die wiele, en ek vat al die elektrische bedrading, en ek val, vat die bakwerk, alles, en nou vat ek dit, en ek gooi dit op een hoop, en boom, noem die kar daar staan. Want dis wat die evolutie glo. Ach, sies toch. Gooi alles by mekaar, nou moet alles net boom, regkom. Nee, dit moet deur 'n motorwerktuigkundige aan mekaar gesit word. Jy's aan mekaar gesit deur God. Haar fyn beplan. Jy lyk soos jy lyk, omdat God wil hê jy moet so lyk. Okay, dis nou klaar oor die evolusie, Here. Hier's nog iets. Ons liggaam bevat 30 biljoen cellulaire masjiene wat genetiese inligting dra. Wat is 'n genetiese inligting? Een genetiese inligting is gelykstaande aan 'n biblioteek van 4000 boeke se inligting. Een genetiese inligting bevat 4000 boeke se inligting. En hoeveel is daar? 30 biljoen van hulle in jou liggaam. So met ander woorde, 4000 maal 30 biljoen is die inligting wat jou liggaam dra. Daar is nie 'n warehouse in Suid-Afrika wat jou kan hanteer nie. Nou wonder jy, hoe kan jou vrou jou nie hanteer nie? Wat het jy nou gedink? Jy wonder, hoe kan jou man jou nie hanteer nie? Wat het jy gedink? Dis 'n gecompliseerde besigheid. En een slegse almachtige God met een almachtige hand wat hierdie magnifieke machine kon skep die menselike lichaam. Ek loof u, o grote God, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is die werke, groot almachtige God. En nou, swaai, nou wil ek ook swaai. Nou moet jy by my bly. Ons draai nou. Heere, help my. Julle lyk moegies. En nou begin Dawid dink oor hoe God dink. Vers 17 tot 18. Hoe kosbaar is dan vir my die gedagtes, o God. Hoe geweldig is hulle volle som nie. Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog steeds by u. Is ek nog steeds besig om te probeer verstaan hoe werk Godse gedagtes. Want my gedagtes kan nie om God kom nie. Dis weer daai emoji van amen. Nou kan ek vir jou iets sê. En jy dink jou gedagtes is besig. Kan jy dink wat gaan aan in Godse gedagtes? Kan jy dit indink? Kom, ek vertel gou vir u iets. Ek is amper klaar as jy nog saam met my. Hulle sê net groter in kwantiteit nie, maar verseker in kwaliteit. Die eenvoudigste gedagte wat God nog ooit gehad het, is veel hoër as die grootste gedagte wat die mees briljantse persoon nog ooit gehad het. Is ver hoër as dit. Bly by my. En nou gaan ek jou gou-gou op 'n reis vat saam met my. Ons gaan hierdie ding probeer snap nou, en ek gaan die Here vertrou dat nou, soos ek hierdie met jou gaan deel, dat jou grenslyn gaan begin skuif. Come on. Kom ons kyk gou-gou wat sê Jesaja 55 vers 8 tot 9. Hy sê, wat my gedagtes is nie julle gedagtes nie, sê die Here. Julle wees nie, my wee nie. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee. En my gedagtes hoër as julle gedagtes. Het ek hier volle aandag. Luister mooi, sterrekundiges het 'n sterrestelsel ontdek. 12.3 miljard ligjare van die aarde af. Kom, ek bring gou vir u in hierdie prentjie.
Lig beweeg teen 300.000 kilometer per sekond. Jy rij 120 kilometer per uur, dan is jy op volspoed, volgens die wette. Dan die Antoinette sê vir my, sy rij 140 kilometer per uur. Die Heere help as een oud tannie 140 rij op die highway. As jy dan die Antoinette sien, kom, maak die weg, kom. Joshua rij 160 kilo's op die highway. Of 180. Leclerc. Ferrari. Formule 1. Rij 300 kilo's een uur op die renbaan. 300 kilometer per uur. Luister hier. Die lineaal wat ek en u mee goed meet, werk anders in die hemelruim. Godse lineaal lyk anders as my en u se lineaal. Want God werk teen 300.000 kilometer, nee, 300.000 kilometer per sekond werk God mee. Hierso kom ek bring jou in die prentjie in. Die aarde is van die son af 149 miljoen kilometer. Die distantie tussen die aarde en die son. Dit vat, nou verlaat die licht die son 300.000 kilometer per sekond. Die son wat die buitenkant val is 8 minute oud. Hy het 8 minute terug van die son afgekom. So teen 300.000 kilometer per sekond 149 miljoen kilometer aan een, dan is 8 minute voorbij, dan beland hy op die aarde vir my en u om te geniet. Maar licht wat van die verste sterrenstelsel afkom neem 12,3 miljard lichtjare om hier uit te kom, om ons planeet te bereik. Dit is onverstaanbaar, want jou brein kan het nie snap nie. Jy probeer dit nou uitwerk, maar jy krijg dit nie reg. En dis die rede, hoekom ek en u meer vrae het as antwoorde. Want God sê, dit gee jou min of meer 'n idee van die afstand tussen my gedagtes en jou gedagtes. Jy gaan het nie verstaan nie. Daar is soveel goed wat ek nie verstaan nie. Daar is soveel goed wat ek ook voor antwoorde wil hê, maar ek heer het nie. Hier is die ding, familie. Ons onderskat Godse grootheid met ongeveer 12,3 miljard ligjare. Onderskat ons Godse grootheid. Nou, as God so groot is, het ek en u die vraag nodig om te vraag. Wat se probleem het ek, wat God nie kan oplos nie? Kan ek vir jou sê? Geen. Maar weet wat moet ons aanvaar? Ons moet aanvaar, dat God mag ook nee sê. Want ons wil net, God moet ja sê vir alles wat ons vra. God is God, hy weet wat hy doen, sy gedagtes is ver bo joune, 12,3 miljard ligjare ver. Hy mag nee sê. Ek dink aan hoe Pieter daar is, wat vir Wayne gesê het by die gemeentekamp. Was om Pieter daar is, sy woorde gewees, Anon, daar is sekere vraag, wat jy nie vir God vra nie. Weet jy hoekom? Want Godse gedagtes is 12,3 miljard ligjare hoër as joune. Jy gaan het nie verstaan nie. Ek wens ek kon antwoorde hê vir alles op hierdie aarde. Ek wens ek kon verstaan ook hoekom is ek deur sekere goed gaan. Maar God is God. En ek gaan hom nie bevraagteken nie. Hy weet wat hy doen. Halleluja. Hy weet wat hy doen. Kan ek gewoon afsluit met hierdie woorde.
Jy hoef nie net op die aarde te vertrou, vir God te vertrou nie, jy kan hom vertrou vir ewig. Want hoor, sluit David op Psalm 139 af, hy sê, deurgrond my o God, jy ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my een weg is van smart, en wat sê hy? En lei my op die ewige weg, ek gee julle die ewige lewe, een ewige toekomst, wanneer God ons harte deursoek, verstaan my mooi familie terwyl ek klaarmaak, bly net nog een bykie by my, 1 minuut, 2, 3, 4, ek weet nie, maar ons is amper klaar, wanneer God ons harte deursoek, dan sien hy ons afguns, ons jaloesie, ons trots, ons selfsug, wat ons allemaal, maar het tot in een sekere mate, wanneer God ons gedagtes lees, dan sien hy ons welis, ons bitterheid en ons hebsig, waarmee ons allemaal te doen kry. So wat se hoop het ek, om met hierdie groot God in verhouding te kan staan? 12.3 miljard ligjare ver, iewerste. Toe stuur hy sy seun na hierdie stippel aardekie toe, om aan 'n kruis uit, aan 'n kruishout te kom hang, sodat ek die ewige lewe kan hê, soos vers 24 dit dan sê, halleluja, dankie Here. En dit was deur sy seun Jesus, dat hy die groot God die onmoontlike gedoen het, hy het vir al my sondes betaal, hy het die onbedenkbare bereik, hy het die onoplosbare opgelos, en hy het dit gedoen deur 'n rekenaar, deur 'n selfoon, deur 'n iPad nie, nee, hy het dit nie gedoen deur een of ander moderne tegnologie nie, hy het dit gedoen in 'n krib in Bethlehem, op 'n kruis op Golgotha, en 'n leeg graf, halleluja. Dis hoe hy dit gekom doen het. En al wat hy vra is, glo my. Sit jou vertroue in my. Verskuif jou grenslyn en jou gedagtes, want jy onderskat my met 12.3 miljard ligjare. Jy het nodig om God bo natuurlik te vertrou. Dream a dream so big that it is destined to fail unless God is in it. Vertrou hom. Laat het vir jou wees volgens jou geloof hoe groot is ons God. Amen. Amen. Halleluja. Ek voel gelei om net vir iemand te sê, ja, dit is uitdagend waardeur jy gaan op hierdie oomblik. Daai diagnose van die dokter is skrikwekkend. Dit wat jy deurgaan in jou huwelik is uitdagend. Dit mergel jou uit. Dit wat jy ervaar by die werk is so uitdagend tussen daardie kollegas, tussen daardie vriende. Dit wat jy ervaar in jou eie besigheid maak jou moeg. Maak jou net moeg. Maar daar is 'n God wat sê, verskuif jou grenslyn. Jy beperk my. En ek wil 'n gebed vir mense doen in hierdie plek. Ek wil 'n gebed vir mense doen vir meer geloof. Ek wil mense hê wat vorentoe kom en sê, Clemens, ek is klaar om God in 'n vierhoekie boksie van my lewe te druk. Ek gaan God bo natuurlik vertrou. Ek gaan 'n God 12.3 miljard ligjare groot is in sy wysheid en sy almag en sy krag, gaan ek begin vertrou. Ek gaan hom nie so beperk nie. Ek wil my geloof verskuif, want ja, laat het vir jou wees volgens jou geloof. Waarvoor vertrou jy God? Kom, staan vinnig hier voor, ek gaan saam jou bid, elke oog gesluit.
enige iemand vannacht hardloop. Kaba soro kutan. Urebende rababorose rababanda rabokutan. Urebendulu mushe katarababa. Kurebondulu mushe rababende rabokutan. Oeh, die grenslijnen schijf vandaag. Die grenslijnen schijf vandaag in die naam van Jezus. Karimot rebende rabakatan. Oeh, die beperking op je familie. Die hou vast van die vijand. Op jou kinders, jou kleinkinders. Ons kom in opstand teen dit in die naam van die Here. Daar beperking lig in die naam van die Here. Borosikat. En ek vra mooi, jy wat nou in die banke sit. Jy wat in die banke sit, moenie rondloop nie. Bly biddend. Ek vra jou baie mooi. Bly net biddend. Hier is goddelike oomblikke. Hier gaan groot wonderwerke plaas van vandag. Kyk gou vir my, elkeen wat hier voor staan. Luister mooi vir my. Ek hoor God sê, laat dit vir jou wees, volgens jou geloof. Dis net jy wat God kan beperk. Dis net jy wat God kan beperk in jou gedagtes. En as jy roekeloos kan staan en te sê, God is bigger than all my problems. Bigger than all my fears. Kan God jou uitruk uit die ding uit. Ek gee nie om waar jy gaan op hierdie oomblik. In hierdie week het ek het gesien. My God kan, halleluja. My God kan, halleluja. Ek gee nie om waar jy gaan nie. Ek kom in elke leun van die duivel. Hy wil vir jou sê, nou op hierdie oomblik, denk jy nou rarig hierdie preek, gaan nou een wonderwerk vir jou bring. Denk jy nou rarig, dit kan gebeur. Ek is hier vandag om vir jou te sê, jy slaam nie ag op die vijandse leuns nie, in die naam van die Here, jy gaan uit hierdie ding uitkom, jy gaan uitbreek, halleluja, elke grens breek vandag, elke beperking breek vandag, op hierdie oomblikke, en jy gaan God vertrou, jy gaan die Here begin vertrou, jy is ook klaar met jou pity party, jy is klaar om God in die vierhoekie boksie te druk en te sê, net in die verwysingsraamwerk kan jy opereer, Here. God sê dit, stop nou in die naam van die Here. Weet jy hoe groot is ek? Kan jy my vertrou? Kan jy in my glo? Kan jy dit vertrou? Wanneer ek sê, ek is die God van die onmoontlike. Wanneer ek sê, niks is vir my te wonderbaar nie. Wanneer ek sê, ek gee jou my mag en autoriteit. Jy wat hier voor staan, luister mooi. Ek moet dit sê. Dit gaan nie oor wie die hande op jou gaan leen. Hier is te veel mense. Ek kan nooit nie. Ons gaan allemaal ewig gee. Maar ons gaan een paar mense vra om te help. Halleluja. Elise, ek wil jy moet ook help bid hoor. Halleluja. In die naam van die Here. Ek wil hy, Tannie Epsibach, gaan help. En ons gaan ons hand op jy lê. Halleluja. God gaan die grenslijn skuif. Nee, skies toch. Nee, die Here vra vir jou om die grenslijn te skuif. God kan het nie vir jou doen nie. Dit is jou werk. Die Here sê, laat het wees volgens jou geloof. Waar is jou grenslijn? Waar is jou grenslijn? In Jesus naam. Halleluja. Dank je, Rassing. Oh, bigger than all my problems. Bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Oh, he's bigger than all my questions. Bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Oh, he's bigger than all my problems. He's bigger than all my fears. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. He's bigger than all my questions. He's bigger than anything. Any mountain that I can or cannot see. Oh,